Nwate inwoners, hierdie aankondiging raak u grondwetlike regte. Ingevolge artikel 152 en artikel 195 van die Grondwet van die Republiek van Suid-Afrika en artikel 12(3)b van die Wet op Plaaslike Regering, Munisipale Stelselwet 2000, het elke inwoner die reg en die plig om deel te neem aan munisipale besluitneming. Die Nwate plaaslike munisipaliteit stel tans tegniese dienste, beleide en verordeninge voor wat water, sanitasie, elektrisiteit, paaie, stormwater en energieopwekking reguleer. Hierdie dokumente sal wetlik afdwingbaar wees sodra dit aanvaar is. Die Grondwet bepaal verder dat openbare administrasie deursigtig, verantwoordbaar en inklusief moet wees en die dienste gelewer moet word op 'n wyse wat die gemeenskap betrek. Afrikaans is 'n amptelike taal van Suid-Afrika. Inwoners van Nwate het die grondwetlike reg om beleide te lees, verstaan en daarop te reageer in Afrikaans. Indien beleide nie toeganklik is nie of deelname nie werklik moontlik gemaak word nie, word daardie reg geskend. Die wet maak voorsiening vir openbare deelname, maar slegs vir 'n beperkte tyd. Skriftelike kommentaar kan ingedien word van 5 Januarie tot 15 Februarie 2026. Na hierdie datum mag die munisipaliteit voortgaan met aanvaarding sonder verdere openbare insette. Koepel TV doen daarom 'n openbare en regsgebaseerde beroep op elke inwoner, besigheid en organisasie in Nwate. Oefen u reg uit, dien u kommentaar in, hou die munisipaliteit aanspreeklik. Kommentaar kan gestuur word per e-pos na gmotso@nwate.co.za. Dit spel kgomotso@nwate.co.za of skriftelik ingedien word by enige munisipale kantoor. Stilte beteken nie neutraliteit nie. Stilte beteken instemming. Neem deel. Dit is u reg. Hier volg regsgeformuleerde voorbeelde van sulke insette. Taalregte. Ek versoek dat alle finale tegniese dienste, beleide en verordeninge volledig in Afrikaans beskikbaar gestel word, ingevolge artikel 6 van die Grondwet. Openbare deelname. Die huidige openbare deelnameproses moet aantoonbaar voldoen aan artikel 195 van die Grondwet en artikel 4 van die Munisipale Stelselswet. Water en sanitasie. Die beleid moet meetbare diensvlakooreenkomste en aanspreeklikheidsmeganismes insluit. Elektrisiteit. Duidelike hersteltye en verpligte kommunikasie met inwoners moet in die verordening vervat wees. Infrastruktuur. Tydelike herstel van paaie voldoen nie aan volhoubare dienslewering soos vereis deur die wetgewing nie. Openbare deelname is nie 'n guns nie, dit is 'n grondwetlike vereiste.